Ek is nou opgewonde vir hierdie wonderlike aandete wat Chef Anna vir ons voorberei het. So hier voor my is 'n heerlike bordjie voorgereg. Chef, baie dankie dat jy tyd gemaak het om met my te gesels. Vertel vir my, wat gaan ons by die starter kry? Wat is dit? Dis 'n visvoorgereg. 'n Visvoorgereg. Ek neem aan jy kies self elke aand wat jy op die menu gaan sit en jy hou van vis of hou jy nie so baie van vis nie? Ek hou nie so baie van vis nie, maar gaste hou. Gaste hou van die vis, ja. So wat is jou gunsteling dis om voor te berei? Die hoofgereg of die voorgereg of die nagereg? Kom ek sê maar ek hou van alles. Ek dink ook wel. 'n Chef moet eintlik maar Chef van alles hou. Vir my is natuurlik die nagereg die lekkerste.